Die korrekte potlood greep. Ek wil graag vandag met mamas en papas graag 'n baie oulike manier leer om jou kind te help om die regte potlood greep te kry. Ons begin deur vir Benny boekwurm bo op die potloodjie te teken met twee oogies waar die duim en wysvinger kom en 'n natuurlike glimlaggie. Die kind se duim en wysvinger vorm die brilletjie van Benny boekwurm, want hy is blind. Hy kan nie sien waar hy moet skryf nie. So die duimpie en die wysvingertjie vorm die brilletjie. En as die kind vergeet om die brilletjie op te sit of die verkeerde greep het, herinner ons vinnig. Kry gegou Benny boekwurm se brilletjie op. Hy kan nie sien nie en vinnig sit die kind die vingertjies daar. En die derde vinger wat die ondersteuning moet gee, kom sommer outomaties reg aan die onderkant as die kind se duimpie en wysvingertjie op die regte plekkie is. Ek hoop dit help ander mamas in die proses. Hey, just real quick, if you really like my videos, please subscribe down below and also make sure to hit the bell button to get any notifications for any future videos.